Staan hier by die Groot Kalahari veiling, net na afloop van die veiling. 'n Reuse suksesvolle dag. Goeie opname van die diere. Goeie resultate, 47 en 2 8 duim gemsbokbul, Oupa Jan R2.5 miljoen, 40 duim rooi gemsbokbul met die naam van Rocket vir R2 miljoen en 'n 33 duim blou wildebeesbul met die naam Etzebeth vir R1.7 miljoen. Hier was so nagenoeg 300 registrasies vir die dag. Hier was omtrent so 450 mense wat die veiling bygewoon het. Eg Kalahari spesies uitgestaan op prys deur die bank. Ons is baie tevrede. Ek dink dit was 'n veiling waar die verkopers definitief tevrede is, sowel as kopers wat met genetika huis toe gaan, wat hulle kuddes gaan vorentoe vat, en dit was die hele doel van hierdie veiling. Ons is dankbaar vir die ondersteuning van Wildswinkel se kant af van die mark en meer dankbaar vir die verkopers vir die geleentheid wat hulle vir ons gegee het om hierdie veiling vir hulle te doen. Ja, ek dink 'n pragtige dag in een van die pragtigste settings wat ons nog ooit veiling gehou het. En ons wil net hierdie verkopers, Japie, Piet en Louis, wat die ding bymekaar gesit het, geluk sê en vir hulle sê hulle is eisters. Wildbedryf is op 'n goeie plek op die oomblik. Hy wys sy ruggraat. Dit het 'n lekker breë basis van hierdie diere is in die jagveld in. Van die diere gaan na topvelers toe om hulle genetika te verbeter. Ja, ons is net dankbaar, is al wat ons kan sê.